Okay, goedemiddag. Mijn naam is Donovan Julius. Ik is een boerling van Seebrak. Onze indigenous naam voor Seebrak is Cairo, meaning a place called paradise. Ik wil graag horen dat ik is deel van de Atakwa clan. Dat is nou de indigenous Khoik clan so van Zawar tot die zo bij Seebrak en voorbij. So vandaag heb ik gepraat over wat ik doe. Meestal wat ons doen, als ik praat van ons, is nou ik en mijn kunststudenten. Want ik geloof zonder hulle sal ek in elk geval hier goed kan doen nie. So ja, ek is 'n kunstenaar, self-taught artist. Ek het ja, hoekom ek decide om te begin verf in die eerste plek is. Ek is 'n jeugleier en ek glo dat ons het soveel wat ons kan bied te Seebrak. Almal sê altyd dat Seebrak is 'n arm dorpie en dit gaan swaar met die mense en daar's niks vir die jeug om te doen nie. En my ding is, hoekom is dit niks vir die jeug om te doen nie? Ons het die wêreldse talent, maar ons doen in elk geval niks nie. So toe ek nou decide dat ek en vir my vriend Nolan het decide, kyk kom ons praat oor die goed, wat pla die mense en wat pla die jeug. En ek gaan nie 'n lang storie maak van dit, maar ek gaan net sê dat ons het op 'n van die dag uit 'n gemeenskapsvergadering gehad waar die jeug die saal vol gesit het en ons het nog gepraat en gesê dit is wat die munisipaliteit beplan. En hulle het gesê nee, dit kan nie so aangaan nie. En ons het decide dat op 'n van die dag as munisipaliteit na ons gaan luister en ons het telke male vergaderings van die munisipaliteit ook gehad. En nooit was die vergaderings positief nie en ons het decide kyk ons gaan die paaie toemaak dat die mense ons kan hoor. Nou jy moet verstaan, Seebrak is 'n konservatiewe dorp. Ons is Christen vas en almal moet in die regte paadjie wees soveel as moontlik. En vir ons om hierdie dorp toe gemaak het was 'n hengse ding want mense sê, hoekom doen jy dit? Jy vat R150 vat jy van my tafel af. En ek dink dis 'n kwaai gedagte, dis 'n ander manier wat jy kon gedoen het. So, aan die een kant is die mense wat sê dat jy doen 'n fantastiese ding omdat die wêreld ons kan hoor. En aan die ander kant jy 50% gehad wat gesê het, kykie, ek dink ek is tevrede met waarmee jy besig is. Toe ek nog gesê vir my vriend, ja, ons het nog gedink ons doen 'n great ding om Seebrak wakker te maak in die wêreld laat sien dat hoe dik dit gaan met ons. En terselfdertyd ons actually die gemeenskap verdeel en om in die straat te hoor die mense sê jy is 'n kwaad stoker, is 'n rebel of whatever. Dit is obviously 'n nice take om te hê. En toe ek ja, op 'n manier dat alles na punt toe gekom, daar was huise gebou waarvoor ons geveg het, maar ek en my vriend se main focus point was obviously geweest ons wil graag 'n jeugsentrum in Seebrak gehad het. Nou hierdie jeugsentrum moes bevat het sielkundiges, moes aktiwiteite wees vir die kinders om te doen, so byvoorbeeld verwerk, tafeltennis, dinge waarmee jy aan kan gebruik, skills development center waar ons ook inderdaad gehad het. En ons groot domme was dat jy moet dokters uit Seebrak uitkom, jy moet prokureurs uit Seebrak uitkom, carpenters, plumbers, artists, houtwerkmanne, you name it. So daar was onze groot droom. En munisipaliteit in voor ons sê, kyk ons het jy geld, ons het jy wat ek weer nodig het. Toe ek nou agterna besef, toe ons opgesluit was, 9 van ons mense was opgesluit vir 2 dae, is die rights en onregte te moeite werd, want 50% van die dorpse mense is in elk geval happy met waarmee hulle besig is. En 50% is happy, want die mense luister nou daar, die koerante luister en whatever. But still, we don't have any solutions. So toe ek nog 'n bietjie gedink en gesê vir myself, wat doen sy? Hoe gaan sy 'n positiewe impak kan maak of try 'n positiewe impak maak? Hoe gaan sy die jeug of miskien die kleiner kinders glo dat daar is 'n beter toekoms op buite instead of op die plaas gaan werk en in die bakstoel gaan werk en goeders. Ek sê altyd ek wil nie survive man, en ek wil leef so baie om te sien buite Seebrak. Nou hoekom ons net survive van die hand tot die mond. So toe ek myself wat kan ek met my immediate circumstances doen, wat kan ek doen om te sê kyk, I'm not going to wait to the municipality or whoever. I'm just going to do whatever I want to do to make a point and get a point over so dat mense believe in die punt wat ons probeer maak. En ek het gesê ek kan verf en ek kan mooi teken. Althans ek dink ek kan mooi teken en toe sê ek, goed kom ons try het. Wel ek het daar begin plak. Daar in die nuwe tarief van die mense het ook saam begin plak en toe sê ek
Ek weet die established instansies soos die Post Galleries, Joburg en Cape Town, wherever. Hulle kyk te meestal vir foreigners, North African people, Zimbabweërs, Malawiërs, whatever. Ek het al 'n paar keer aansoek gedoen en gevra of hulle my werk wil display nie en mense kry net 'n positiewe respons nie. Toe vra ek myself maar wat keer jy om jou eie ding te doen nie? Toe sê ek goed, ek het nou 'n groter gehok hierso. Kom ek call dit my Zing Gallery. Altens ek was eers genooi na die Pieter Clark Art Center toe, na die foundation. Of miskien is ek 'n bietjie de mekaar. Kom ek begin net daar ek is. Toe sê ek goed, ek gaan net die Zing Gallery begin. En hier vanaf gaan ek sê dit is 'n galery waar enigiemand welkom is. Ons gaan so ons koi toe broodjies gee, ons roosterbroodjies. Ons gaan ons dermpies graag maak soos my ancestors dit gedoen het en ons gaan 'n indigenous pleit vir die mense voorstel as hulle vir ons kom besoek. So en met verfwerk self het ons mense display in terms van ons Khoisan mense. Ek het byvoorbeeld 'n Oom Sibak geverf, Piet Oogies, ek het hom geverf. Ek dink dit was my deurbraak gewees as 'n kunstenaar, my local deurbraak as 'n kunstenaar en baie mense het my begin raak sien in my werk. Meer mense begin navraag doen oor my werk en begin besoek aan die Zing Gallery. So vir my was dit 'n persoonlike triumph gewees in terms van ek sal sê ek het die munisipaliteit of established instansies nodig gehad het, but it was nice om te weet dat met whatever jy het, kan jy verskil maak. En toe ons begin gaste kry en ek het begin roosterbroodjies vir hulle voorsit en lekker indigenous kosies vir hulle voorsit, ons vir hulle langsouses voorberei. En ek dink dit was 'n groot sukses geweest. Gereeld het ek mense gehad, elke maand was daar 'n hengse klomp kar in die pad daar bo die tarief. En dit het my net goed voel om te sien dat die klein droompie van my het reg geblaas dat dit nou is wat dit is. You know, I'm established artist now, people koop my werk. Ek het 'n beautiful piece van Mandela gedoen, 30 by 30 centimeter, net ook begin verf het en dit verkoop vir R500. Vandaag verkoop hy self piece more or less vir R4,000-3,000. En I'm like, geez man, within 2 years is hy so goed gegroei. En ek dink daai suksesstorie het my more or less op die map gesit. Toe daar mense van die Light from Africa Foundation my gekontak. Ek was onder indruk hulle wil as 'n painting koop. Toe sê hulle vir my nee, ons wil graag vir jou vra of jy nie belangstel om kunsklas in Seeburg aan te bied. Nou dit is obviously 'n groot droom vir my om kuns vir ons kinders te leer en whatever, of miskien die basics vir hulle te leer. En toe sê ek vir of course sal ek 'n ding is en die feit dat hulle vir my wil betaal daarvoor was obviously 'n groot bonus. So nou doen ek waarvoor ek lief is en ek word betaal daarvoor. Vir my was dit fantasties en toe afskop, ja, het was so 'n stoomrol toe een ding op ander, ek was genooi Kaapstad toe. Dit was 'n overwhelming ervaring geweest. I don't know the big cities and whatever. Ek het vir die eerste keer in Uber gery en ek het ook geweet dat kidnap en toe was eventually by die destination opdag. Toe dinge so toe sê vir die baas kom ons vat 'n selfie asseblief want ek is so happy ek is hier so. En ja, ek was by die Pieter Clark Art Center toe vir art teaching. Ek kan verf, maar die foundation wil graag hê dat ek moet meer weet hoe die lewe jy jou lessen of wat jy wil hê die kinders moet doen met die lessen wat jy beplan het vir hulle. So dit was ek 2 weke daar gewees. Terugkom Seeburg toe, klas baie beter begin doen, baie meer mense het my Facebook page begin like, het meer van ons, even my kindertjies het gesê, Jessie, Donovan is nice om te hoor dat my ma sê is trots op my. En vir my is dit soos, ja, dit is iets wat ek altyd na gehanker het as 'n kind, om te hoor my ma sê sy is trots op my. Maar ek is 'n ouma en oupa kind, maar om te hoor dat hulle dit vir my sê, die kindertjies, my studente, dat hulle ouers sê vir hulle is trots op hulle. Het my het besef, ja man, instead of you burning tires and closing the roads here, maak jy nou 'n groter impak. Mense was bang gewees uit dit, maar nou is mense happy en meer mense sê julle werk en goeders. En ek het besef, ja, ek moet my all gee vir die projek waarmee ons besig is. En jy sien hoe my kinders groei van lessen na lessen toe, en hoe curious hulle is en hoe meer hulle wil leer. Het is net fantasties en wat vir my nice is van die hele
art teaching projek is dat ek dink nie meer, ek sien nie myself as 'n art teacher nou nie. Ek glo graag dat ek is 'n life coach, want ek probeer altyd my kinders prepare vir die world. Ek sê altyd vir hulle onthou, mense kom ooit om my werk te sien ook, en so hulle wil ook sien waarmee ek besig is in die town. So ek wil hê julle moet Engels en mondeling praat, so julle prepare is as mense wil Engels praat, of julle kan nou nie, of hulle verstaan nie Afrikaans nie. So toe dus begin mondeling doen, toe sê die een meisiekind vir my, toe vraag ek nou, maar wat is haar droom, wat wil sy doen? Toe sê sy dat, sy het wel in Afrikaans, maar sy wil graag 'n huisvrou wees. Ek sê, man, hoe bedoel sy 'n huisvrou? Sy sê, my ma werk nou vir die auntie en die oom, so ek dink ek en my ma kan vir ons kos op die tafel sit, en hulle nooi ons altyd uit om by hulle toe kom eet, en sy kan by hulle TV kyk, en ek is soos, ja, dus ek okay, maar ek verstaan wat jy sê, ek verstaan en ek respekteer vir dat jy maar idolize, dat jy haar sien as 'n hero. Ek sê maar, die wêreld is soveel groter as Seebrak en wat jou ma nou currently doen. Ek sê, hoekom glo jy nie dat jy kan 'n dokter raak, of 'n prokureur, of 'n astronaut, of whatever nie. En om te sien dat my kinders nou, van die dag toe sê ek vir my kinders, my persoonlike motto is, dare to dream, you know. Wie sê vir jou, maar jy kaalvoet plaas hier, en is zeker nie droom dat jy die wêreld gaan volreis met jou kuns, of met whatever jy doen nie. Wie sê vir jou, niemand gaan jou support nie. Al wat jy moet doen is hard werk, en believe, en constantly in die mense faces with meer positive messages, of whatever jy doen. En my kinders het regtig gegroei, ek moet sê, hulle is confident, hulle is bereid om Engels te praat, hulle maniere is ook beter, nie dat ons kinders lelike maniere het, maar in terms van being humble, you know, en vir my was dit net, ek dink ons is besig met 'n positiewe ding hier so in Seebrak, en ons wil nie dit verloor hê. So, toe dinge se ons, toe groei ons af na verder, in terms van, ons was net in die klaskamer, maar nou is ons fisies in Seebrak, wat ons in die berg werk met die kinders, of in die rivier, maak ons rivier skoon, dat doen ons sommer daar, so sculptures, rockstacking, ons het die local papers gemaakt met ons projek, en nog mense van ons geskryf, en die feit dat ons sulke opslaa maak, sê ek vir my kinders, sien hulle waarmee ons besig is, sien hulle wat is achievable, wat jy kan bereik, as jy net self dissiplineer en sê, ek moet hard werk. En daarvanaf het die mural projek gegroei, en dis my persoonlike projek. Ek het besef in Seebrak, veral in die voorstraat, is dat ons baie ou huise. Nou, hoe kan ons hierdie ou huise gebruik om byvoorbeeld die dorp op te jaal? Ek sê altyd vir my kids, ons bly in paradise, maar dit lyk ons bly in paradise, want hulle oral is papier, chips papier en whatever, en as dit vuil hier buite, hoe gaan ons 'n positiewe impak maak? Voordat ons begin doen het is, besides the murals het ons begin recycle art doen, papier begin optel in die rivier, hier buite in die straat, en daarvan het ons begin art doen, en so mense was mal oor het gewees, en toe begin ons die mural, en ons eerste huis van Eva Jenis het ons geverf, ons is nog steeds besig met dit, en ons is nog nie klaar nie, en ons het soveel welslaap behaal in terms van meer mense ons kom besoek. Daar was 'n koppel van Singapore wat ons kom besoek het by ons klas om te sê dat hulle is excited met waarmee ons besig is. Ons het 5,500 iets views gekry op my Facebook page net oor ons mural alleenlik. Toe sê ek my kids, waarmee ons besig is, kan 'n hengse impak maak. Ons moet bereid wees om dissipline te bly. En en ek was genooi, en ek is nou currently genooi om Engeland toe te gaan, om daar na skool toe te gaan, om daar te kom praat met hulle kinders en vir hulle 'n bietjie te leer van wat ek doen, en saam met 'n gemeenskap te werk, en dan ook om 'n solo exhibition te doen. En dus sê ek my kids, weer eens, het is net die belief wat jy jouself het van, soos ek sê, my persoonlike motto is dare to dream. Nou, ek sê altyd, dit is nie vir ons, dit is nie vir 'n plaaskind om gewoonlik om so groot te droom, om te sê, kyk, ek gaan global gaan nie. Maar ek sê altyd vir die mense, ek believe ek gaan daar kom, en ek sê dit vir my kids ook, en even hulle begin te believe, en een van my kinders sê, jy gaan ook 'n world-renowned artist is, en ek sê, hoekom nie? Al wat jy het 'n voorsprong nou, want jy begin jonk. So, ek dink ons doen regtig great in terms van ons art, want het begin 'n positiewe impak te hê, net meer op die kidsie, ook op hulle ouers, en die ouers begin hulle te support,
En vir my die belangrikste dat die ouer van 'n kind kan sê ek is trots op jou en well done my lady, you know. En so toe die skool ons genadig ons nou toe die kinders hulle is rus op by 'n skool van Buffalo's en yes, obviously ek gaan nie sê Buffalo's is baie om te skof, hulle kinders soms koffie, maar baie keer is dit swaar gaan by die huise as die kinders se maniere wonderlik 'n groot challenge van ek weet hy kinders is frustrated hoekom moet dit met my so gaan bla bla bla. But dit kos haar op dan net jy moet geduldig wees om die kids te wys hy liefde wat jy het vir hulle en vir wat jy doen om hulle te kry om te believe in hierdie projek. Maar dit is fun en ek sê dit voel soos werk, dit voel soos is elke dag is net nog 'n opportunity om die droom te leef. En ek sê probeer altyd vir hulle tuis bring dat maak nie saak wie jy is en waarvan jy kom, elke ou op in die life no more less kry gewoonlik 'n second chance. En wat jy daarvan gemaak is jou keuse. I think this is my second chance after the riots to make a serious impact op onze town en onze kids. En die hele idee van die murals byvoorbeeld is om die key focus point vir my is dat ons moet sê dat ons wil hê die kinders of whoever moet yourself educate. Then you don't need to be part of the system being hungry and poor, werk op die plaas en die pak so nie. So jy kan iets met jou hande doen en dit verkoop en 'n living daarvan maak, you know. Al wat jy moet doen is believe. Wees bereid om hulp te vra as jy hulp nodig het. En dis wat ek kan tans doen, dis wat my kids tans doen, ons is besig om recycled shopping bags te maak wat hulle ook vir hulle self gaan verkoop vir sakgeld. Op die manier wil hulle nie vir hulle ouers te vra vir sakgeld nie. Hoe alles is dit oor hy droom van wat ek het kan ek gebruik tot voordeel van myself en van my gemeenskap om vir myself 'n beter lewe te skep. Want ek sê ek wil nie survive of ek sê altyd ons wil nie meer survive nie man. Ons wil lewe en die wêreld is daar buite vir ons om uit te gaan en you know die positive message te gaan spread. So daai was die invulling geweest vir my en byvoorbeeld soos nou ek is 'n sports coach ook by Seeberg, ek doen die rugby en die cricket en dit alles kom op dieselfde prinsip neer dat as jy nie in jouself glo nie, gaan niemand in jou glo nie. En as jy nie gaan hard werk en humble en respectful is nie, gaan niemand saam met jou werk nie, maar ek is hoe talentvol jy is nie. Ek weet hoeveel deure was maar vir my geshutdown omdat ek byvoorbeeld deel was van die riots en dat ek 'n instigator was. Maar ek is jammer daaroor, dit is 'n journey wat ek pad wat ek moes geloop het. Want het my het besef hoe precious life is en wat jy actually kan achieve as jy positive things doen en mense is bereid om jou te support. So so ek sê die prinsip vir my is net dat ons op 'n vandag moet glo in onsself, wat ons moet hard werk en dis ek sê dis beautiful vir my om saam te werk met die kinders. En dis my grootste projek currently, die murals en die sport coaching wat ek ABC wil probeer doen. I've been invited to be a judge at Cloutesville in Berrydale. En dit alles om nou ons moet die klasse begin het en met die art realiseries te vat het al die opportunities nou begin kom en ek is soos yes sê. Kyk net wat is moontlik vir ons as ons bereid is om hard te werk. So ek dink hy is my positiewe boodskap om te sê dat in Seeberg is droom is nog groter. Ons een huis geverf, ons nou klaar 2 huise bygekry. Die plan is om mense in Seeberg te kan sê kyk ons wil stop baas by Donnie se galery. Of ons sien wat hy en sy kinders doen, of ons sien hoe die dorp geverf het. Ons wil 'n tipe van 'n staproete vir die mense uitwerk in die ons dorpie te gaan om die kunste te bewonder, te invest in wat ons besig is om te maak. I mean, so ek sê, ons het baie talentvolle mense hier so. So hoe kan jy hulle eie besigheidjies begin en dan begin verkoop. So die plan is om die mense te kry om te stop in Seeberg en dan hier te invest. En so glo ek sal ons Seeberg even nog meer op die map sit en 'n beter positiewe boodskap kan uitsit daar buite that everything is possible and only if you dare to dream and willing to work hard. All right.